Opgewonde. Die bloos gesiggie, baie bloos. Daai enetjie van die dogtertjie wat haar hande op haar kop sit van oh my goodness, dis nou sulke tyd. Daai kykie met die hartjie oogies. Daai enetjie wat oh. Die aanklap emoji. Ja, baie geskok. Glad nie dit gedink nie, verwag nie. Met die sterretjies in sy oë, excited. Die cute een wat soos ja. Daai kat met die verlief gesiggie. Jo, 'n warm ligballon is nog iets wat ek altyd wou gedoen het. So daai is hoog op my bucket list om te doen. So daai sal nog ons redelik vir my gelukkig maak. Die koue emoji. Klink koud. O ja, nee. Hoogtevrees. Ek's baie hoogtevrees. So ek's van 'n aapie wat net so maak. Ek's jaloer, maar ja, exciting. Daai ene wat net soos 'n strydwys het. Soos nee. Jo, as 'n two-tone is, dan weet ek nie so mooi nie, maar oor die algemeen is ok. Nee, definitief klomp hartjies, daai klomp hartjies. Hoe stywer hoe beter. Wel so emoji. Jo, enige boerende kakie uitrusting lyk fantasties. So nee. thumbs up vir daai. Daai knipoogie, tongetjie en knipoogie. Met 'n wekker kan ek dit doen. So nee. So. Ek gaan sê die hoender. Want jy hoor 'n hoender as jy wakker word in die oggende. Oh, I love it. Early bird catches the worm. As dit met koffie is, sal ek my handjies in die lug sit. Crying. Baie gesiggie. Lag een as hy gaan sing en dan vir my nee. Toe nee, waar is 'n nee gesiggie? Smal gesiggie, happy. Wat is hierdie ene? Die mannetjie. Hy fist. Ek sal saam met hom gaan sing. Kliphard uitbars van die lag want by sangtalente het ek heel agter in die ry gestaan. Wyn drink. So dis soos wynglas emojis nou. Die kwaai gesiggie. Baie kwaai. Die oranje gesiggie wat kwaad is. Baie kwaad. Me time. Yes.